Net een boerderij verslagje voor die jong boeren. Daar op J-Bay, dit is hoe die groentetuin lyk toe ek terug, toe ons nou teruggekom het. Hierso, pampoentjie en so aan, staalpampoen. Hierso begin een paar perskiekies vorm. Hierso is mooi sonneblomme. Hierso is ook die mielies geplant het, maar ek weet het, ons is 2 weke weg. Hier is nie een teken van die mielie nie. Die pampoenpitte wat hier tussenin geplant het, hulle kom op, so ek weet nie wat gaan daar aan nie. Hierso is nou hierdie natuur oorgeneem hier in Hermon se tuin. Hier was nog pampoene en dinge. Hierso is nog van die skorsies. En hier was staalpampoene gewees, het ek kyk of ek hulle kry. Ja, hierso is enetjie. Want die manne hier sê dit het gereen terwyl ons weg was. Maar kyk hoe lê die pampoentjies nog hierso rond. Hier is alles oesbaar, ek sal hulle nou kom oes. So hier is heel wat murgpampoentjies nog hierso wat geoes kan word. Daar is my aardappels. Hulle groei mooi, daar is ons my wortels nog. Ek sal later gaan kyk precies hoe lyk hulle. Hier is die akker waar die uie was toe ons op vakantie gegaan het. Hier is nie meer een teken van die uie nie. Ons gaan kyk hoe lyk het daar by Sionse tuin. Die natuur het maar erg oorgeneem hierso ook. Hier is sy pampoene. Ek sien nie een pampoentjie hier nie. Die aardappels sien ek is dood. So ek vermoed dalk, ek hoop daar is knolle daar. Kijk, hierso het pampoene ook gegroei, genade. Moet soos Robinson Crusoe omtrent een panga by my heen om hier in te kom. Ek kyk hierdie. Hierdie pampoentjie, nee, maar hy lyk of hy droog te ly. Hier is daarom oesbare staalpampoentjie. Ek is toe nou aangenaam verras. Baie dankie, Sion. Gewas tot supermarkt standaard, gesondheid uit die grond uit. Ek het net gou-gou die skorsies gaan oes. So eet ek ons pampoentjies uit die tuin uit. Dankie Hermon. Ek kook hom heel net in water, in 'n pot, en dan sny ek hom skywe, dan is dit boter, sout, peper, aromat, en ek eet hom met pitte en skille al, soos ons broers in die berge. Lekker gezond! Hier by die spuitfontein in die binnenhof, is die een tante, redelijk agressief, sy jaag aan die goed rond, en die rede daarvoor is, voilà! My skat, ek het vir jou 'n blommetjie gepluk by die groentetuin. Dankie my liefie.